Johannes 17 vers 2. Soos U hom mag oor alle vlees gegee het, sodat hy aan almal wat U hom gegee het, die ewige lewe kan gee. Mag oor alle vlees. Dink daaraan. Die realiteit daarvan moet jou in jou spore tot stilstand ruk. Daar kom 'n oomblik in elke mens wat jy tot stilstand geruk sal word oor hierdie tipe mag oor jou. Die rukslag is die bewustheid van dood en lewe. Dis so bepaal dat elke mens die konfrontasie met die vrees van die dood sal smaak en terselfdertyd die geleentheid om die weg van vrede van die ewige lewe in Christus Jesus bo die vrees vir die dood te kies. Matteus 10 vers 28. Moenie diegene vrees wat die liggaam kan doodmaak, maar die siel nie kan doodmaak nie. Vrees eerder hom wat beide die siel en die liggaam in Gehenna kan laat vergaan. Hemelse Vader, dankie dat dit so bestem is vir elke mens dat ons die dood sal smaak van Adam, maar die lewe van Christus sal ons opwek. Hoe magtig is die dade dat U tog beide siel en liggaam wat nie aan U onderwerp in Gehenna kan laat vergaan. Ons buig voor die Almag. Dankie vir die ewige lewe in Jesus Christus, ons nuwe natuur.